Welkom by vandag se kortkerk. Ons wil die genoeg reeks waarmee ons die afgelope paar weke besig was, net afsluit vandag met 'n paar gedagtes oor 'n baie belangrike ingesteldheid, genaamd dankbaarheid. Het jy geweet dat deur in dankbaarheid te leef, dit vir jou fisies, emosioneel en geestelik kan verander? Die Harvardse Universiteit skryf dat daar in sielkunde navorsing bewys is dat dankbaarheid mense help om meer positiewe emosies te voel, goeie ervarings te geniet, hul gesondheid te verbeter, teëspoed te hanteer en sterk verhoudings te bou. Is dit nie wonderlik om te weet dat dit wat die wêreld eers onlangs ontdek het, ons al lank al aan bekend gemaak is deur die Bybel, jare gelede al. Jesus het dankbaarheid so duidelik uitgeleef na die mense rondom hom, en dit was opmerklik dat hy dankbaarheid sigbaar gemaak het voordat hy die broodjies en die visse vermeerder het, en ook voordat hy Lazarus uit die dood opgewek het. In Lukas 7 vers 36 tot 50 word die verhaal vertel van 'n vrou wat diep aangeraak is deur Jesus se verlossing. Sy was 'n sondares genoem, maar het daarop aangedring om Jesus se voete met dierolie te salf. In hierdie oomblik verduidelik Jesus toe vir Simon die Fariseer hoeveel groter iemand se dankbaarheid is as hulle sonde besef groot is. Hierdie vrou se dankbaarheid was so groot, dat dit in dade van liefde oorgeloop het. Dit het my net laat wonder of ons die partykeer vergeet met watter groot geskenk van verlossing ons geseën is nie. Wees bemoedig vandag, as kind van God, dat jou dankbaarheid nie afhang van omstandighede nie, maar bepaal word deur jou ewige verlossing wat jy van Jesus ontvang het. Hierdie rede vir dankbaarheid kan nie verander nie. 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê, wees in alles dankbaar, want dis die wil van God in Christus Jesus oor julle. Hierdie vers wys so mooi, dat ons nie oor alles dankbaar hoef te wees nie, maar in alles. Omrede omstandighede nie ons dankbaarheid bepaal nie, maar die ewige geskenk van verlossing en die ewige lewe. Mag jou ingesteldheid van dankbaarheid vandag reeds alles vir jou kom verander. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die kind van God wat voor hierdie video sit. Ek bid dat u vandag 'n lewe as gevolg van dankbaarheid sal begin verander. Dankie vir die goedheid. Dankie vir die verlossing. Amen.